Hallo almal, vandag maak ek 'n zucchini fritters met halloumi kaas. So, ons gooi ons gerasperde zucchinis by. Dan 2 eiers. En nog eier. Dan meng ons. Okay, dan gooi ons meel en bakpoeier. Ons gooi die bakpoeier by die meel by. Ons gooi die meel by ons mengsel. Dan meng ons. Ons gooi 'n bietjie spice by. So dit net agter my sit. Dan, as ons klaar is, vat ons 'n helfte scoop. Sit dit in die pan. Sit nog 'n scoop in die pan. En nog een. Nog enetjie. Okay, nee. Dan decorate ons bord. Ons sit ons halloumi kaas by. En kom eens kyk hier. Ons flip hulle om. Daar sy. Kijk, kom eens kijken. Ons het 'n bietjie room. Nou sit ons 2 op mekaar. Ons sit 'n bietjie van die geblik op. 'n Suurlemoen op die kant en die room. Nou wat moet doen met die room? Sit ons dit bo. Sit net langs die kant. Suurroom. Suurroom. Ja. Kom eens kyk hier. Hy sit vas. Hey, hardloop jy weg van my? Okay, dan sit ons dit af. Aan die kante. Punte. Dankie mama. Los dit net so. Okay. Nou, dit is hoe ons dit maak. Tadaa!